Hier staan ons voor die heilige God van hemel en aarde, om 'n gelofte aan hom te doen, dat as hy ons sal beskerm en ons vyand in ons hand sal gee, ons die dag en datum elke jaar as 'n dankdag, soos 'n Sabbat tot sy eer sal deurbring, en dat ons 'n huis tot sy eer sal oprig waar dit hom behaag, en dat ons ook aan ons kinders sal sê, dat hulle met ons daarin moet deel, tot nagedagtenis ook vir die opkomende geslagte. Want die eer van sy naam sal verheerlik word deur die roem en die eer van oorwinning aan hom te gee. Dames en here, dit is vir my 'n groot voorreg om vandag met julle op Geloftedag te praat en 'n kort boodskap te lewer. Ons mag wel ver uit mekaar uit bly, maar op hierdie dag is ons as gemeenskap tog baie naby aan mekaar. Ek wil begin deur 'n beknopte oorsig oor die solidariteitbeweging te gee, sodat u kan sien uit watter gesigspunt ons praat. Die solidariteitbeweging is 'n moderne en nie politieke help mekaar beweging van meer as 20 gemeenskapsorganisasies met meer as 600 000 lede. Ons doel is om die kulturele infrastruktuur te bou wat Afrikaners in staat sal stel om vry, veilig en voorspoedig voort te bestaan. Daarom het ons selfhelporganisasies op elke gebied gestig. Ek noem graag enkeles om vir u 'n kort oorsig van ons werk te gee. Solidariteit fokus op mense se werk, Afriforum op veiligheid, munisipale dienste en die regsorde. Dan die Helpende Hand is 'n werkseinorganisasie wat landwyd maatskaplike dienste lewer, byvoorbeeld meer as 8000 teuters per dag voed en deur die Helpende Hand Studietrust jaarliks 1000 studente help om te studeer. Ons tegniese kollege Soltech gee wêreldklas tegniese opleiding en ons skoleondersteuningssentrum ondersteun bykans 500 Afrikaanse skole met dienste soos opleiding, onderwysmiddels en veel meer. Die FAK, dis die Federasie vir Afrikaanse Kultuurverenigings, bevorder die Afrikaanse taal en kultuur en onderhou talle monumente wat nie staatshulp kry nie, soos die Voortrekker Monument. Ons Marula Media is met meer as 2 miljoen lesers die grootste Afrikaanse kuierplek op die internet en is gratis vir almal. Julle kan gerus bietjie loer. Laastens, Akademia is 'n universiteit wat ons net meer as 'n dekade gelede begin het en daar is nou al 3000 studente in 5 fakulteite en Akademia word nou uitgebou om wêreldklas in Afrikaans te wees. Dit is 'n baie groot projek wat ons in dieselfde geloof aanpak as wat ons voorouers hulle uitdagings mee aangepak het. In kort, ons bou in die gees van die gelofte lewende monumente vir die volgende geslag, omdat ons weet dat die Here sy versorgende hand oor ons as volk sal hou, ongeag waar ons almal bly. Ons skakel ook nou met verskeie swart en bruin gemeenskappe en staan hulle byvoorbeeld by met landbouprojekte. Ons gaan vroeg volgende jaar met 'n reuse projek begin om bande met ons diaspora te bou, soos wat ander gemeenskappe soos die Jode, die Armeniërs en die Georgiërs ook doen. Soos u weet, verval die Suid-Afrikaanse staat op verskeie gebiede en is ons groot uitdaging om vinnig genoeg op te bou. Dames en here, Geloftedag is 'n tyd om te besin oor ons as Afrikaners se verlede, maar ook oor ons toekoms. In die gejaagde tyd waarin ons vandag leef, is mense so besig met die Here dat daar nie meer tyd is om te beplan vir die toekoms of om na te dink oor die verlede nie. Inteendeel, mense dink die verlede is onbelangrik want dit is reeds verby. En die toekoms sal tog van self gebeur, 'n mens hoef jou nie daaroor moeg te maak nie. Maar dit is nie so maklik nie. Die probleem is dat die verlede, die hede en die toekoms so nou aan mekaar geknoop is, dat die een nie moontlik is sonder die ander nie. As ek sien wat deesdae van ons geskiedenis gemaak word, is ek soms meer bekommerd oor die verlede as oor die toekoms. Nou, Geloftedag as oudste en belangrikste herdenkingsdag was in die verlede die fokuspunt van menige aanvalle op die Afrikaner. Die doel was om twyfel te saai of God regtig die voortrekkers uitgered het, of die gelofte werklik deur die trekkers gevier is, of dit bindend is op ons, en of die voortrekkers nie eintlik die groot verdrukkers was nie. Daar is en was baie aanvalle, maar altyd met 2 hoofdoelwitte, naamlik om die Afrikaner te laat twyfel aan sy God en aan homself. Ons vyand het altyd besef dat as hy dit kon regkry om Afrikaners in
hulle God en in hulle saak te laat twyfel, hulle ons kon ondergrawe. Die doel was en is nog steeds om die verlede as 'n wapen te gebruik om ons toekoms te benadeel. Om ons so te laat twyfel aan ons ideale, ons helde, ons geskiedenis, ons saak en God se hand in ons volksverlede. Hoop hulle om ons te laat twyfel aan ons geloof, ons reg op voortbestaan en selfs ons bestaansreg. Om die Afrikaner heeltemal in die meerderheid in te lyf, moet hulle eers ons geskiedenis met hulle weergawe vervang. Wie het nou gedink dat nie eers meer die verlede veilig sal wees in Suid-Afrika nie? Die misbruik van die geskiedenis om by 'n politieke beleid aan te pas, het al geweldige skade aangerig. In sy ergste vorme kan dit tot die ontbinding van die getekende volk lei, want wie wil nou deel wees van 'n volk met 'n krimineel verwerklike verlede? Dit kan ook na 'n roep om wraak by die verontregte groep lei, want die misdade en onregte van die verlede moet mos gestraf word. 'n Mens vra jouself die vraag af of die rassistiese geweld en plaasmoorde nie deel spruit uit die skeeftrekking en kriminalisering van die Afrikaner se geskiedenis deur die regering en ander nie. Dit is vandag mode om Afrikaners van 1834 te meet teen die voorste menseregte ideale van 2023, wat vandag nog nie eers op die helfte van ons planeet praktyk is nie. Ten spyte daarvan is dit insiggewend om te lees dat artikel 5 van Piet Retief se manifest van 1837 uitdruklik teen slawerny stelling ingeneem het, bykans 30 jaar voor die Amerikaners eers 'n burgeroorlog moes veg om dit af te skaf. Artikel 10 van die ZR se grondwet van 1858 se verbod op slawerny en slawehandel was ook ingestel voordat dit uiteindelik eers in 1865 in Amerika afgeskaf is. Nou die meeste mense het maar 'n selektiewe geheue as dit by die verlede kom. Kyk hoe hoog heilig die Britte was teenoor die regte van ander wat die voortrekkers aan die oosgrens en tydens die groot trek sou geskend het. Maar kyk na hulle eie rekord met die konsentrasiekampe meer as 'n half eeu later. Die ANC is lief daarvoor om Afrikaners se verlede te fynkamp en te vergelyk met vandag se hoogste standaarde. Maar hulle self maar taamlik vergeetagtig wanneer dit kom by hulle eie struggle vir grype of die wandade van Stalin en ander kommunistiese lande of in Afrika waaroor hulle heeltemal swyg. Ons siening is dat daar nie net een geskiedenis is nie, maar geskiedenisse. Dit is nou maar so dat elke gemeenskap homself as die middelpunt van die wêreld sien en sy geskiedenis as die sentrale verhaal van die mensdom skryf. Ons voorouers was nie supermense nie, maar ook nie die kriminele wat hulle soms voor uitgemaak word nie. Hulle was gewone mense wat in ongewone omstandighede buitengewone prestasies behaal het. Baie van ons vyande wil ons laat glo dat die sogenaamde einde van die geskiedenis vir Afrikaners aangebreek het, dat ons tyd nou verby is en dat ons jong mense nou maar permanent aan die kortste kant moet trek. Hulle voel ook dat ons hoef nie meer in beheer van ons eie lot te wees nie en dat ons eintlik nie meer 'n toekoms het nie. Nou ja, baie van wat opgebou is vernietig of is tans vervalle. Maar die toekoms is nie klaar verby nie. Dit kan nog gemaak word deur gewone mense soos vroeër jare. Nou dis goed en nodig om trots te wees op dit wat ons voorvaders en moeders vermag het. Maar dit is nou ons beurt om iets te doen. Elke geslag is immers verantwoordelik vir sy eie tyd. Onthou dat 'n volk net een geslag diep is. Net een geslag wat sy verantwoordelikheid nie nakom nie, kan 'n volk se einde beteken. Ons glo dat 'n samelewing net kan voortbestaan as elke geslag vir die volgende een leef. Elke geslag moet dit wat hy gekry het bewaar en verbeter en hierdie erfenis dan weer vir die volgende geslag aangee, bykans soos 'n aflosreisies. Natuurlik moet ons groot uitdagings trotseer, maar ons is nie willose slagoffers van gebeure nie. Ons kan meewerk aan die skepping van haar eie toekoms. Want die toekoms is gans al te belangrik om net aan die regering oor te laat. Mense wat baie bereik het 'n ander droom van die toekoms gehad wat die res om hulle nie raak gesien het nie. Hulle het 'n ander toekoms gekies en dan in die harde werklikheid van die hede saam met talle ander begin werk om dit te verwerklik. Dames en here, dit is nie vir almal moontlik om te immigreer nie. Daarom het ons 'n wilsbesluit geneem om nie moedeloos te raak oor alles wat verval nie,
maar om mekaar eerder te begeester met dit wat ons opbou. Ons kan nie keer dat radikales afbreek nie, maar hulle kan ook nie keer dat ons opbou nie. Dit is 'n groot uitdaging om staatsdienste sonder staatsinkomste te lewer, maar ons probeer terselfdertyd aan volhoubare ekonomiese engines bou vir alles wat ons doen. As jy intussen meer inligting wil hê oor wat ons doen of wat hier aangaan, kan jy gerus na die webblad van die Solidariteit Beweging toe gaan of 'n e-pos stuur aan hib@solidariteit.co.za. Baie dankie dat u na my geluister het. My bede is dat dit met u almal goed sal gaan in die jaar wat kom.